Asse Jacoen Hepkin, dankie vir julle boring goed. Ek sal my 20 koopies doen en dan challenge ek vir Jacques Zandberg. En dan maak nie saak hoe lank ek gaan vat nie. Om Eddie Lightfoot, ek soek een burpee van oom af. Right, kom toe ons 20, kry ons klaar. Sien jy die aantjies luk kry? Lachie, Sienkie. Dit is wat trekkie. Sien maar 10. Thank you.